Karbonielkloriedgas ontbind in 'n geslote houer en bereik ewewig volgens die volgende vergelyking. Ons gaan drie stellings nou evalueer rakende hierdie reaksie. Stelling 1. 'n Toename in temperatuur sal die terugwaartse reaksie bevoordeel. Nou kom ons kyk. Ons sien dat ons reaksiewarmte positief is. Met ander woorde, hierdie is 'n endotermiese reaksie. Hitte kan ons aan die linkerkant byvoeg as 'n reaktans. 'n Toename in hitte sal dus die voorwaartse reaksie bevoordeel. Stelling 1 is dus verkeerd. Stelling 2. 'n Toename in temperatuur sal die konsentrasie van die produkte verhoog. Nou ons het reeds bepaal dat hierdie 'n endotermiese reaksie is. 'n Toename in temperatuur sal die ewewig na regs skuif. Met ander woorde, die konsentrasie van die produkte sal toeneem. Hierdie stelling is dus korrek. Stelling 3. 'n Toename in temperatuur sal die ewewigskonstante verhoog. Ons het reeds bepaal dat as die temperatuur verhoog, skuif die ewewig na regs en die ewewigskonstante se waarde sal dienooreenkomstig verhoog. So stelling 3 is ook korrek.